Het jy al ooit gewonder hoe jy jou Bybel effektief kan lees en regtig verstaan wat die Here vir jou wil sê? Vandag wil ek met jou gesels oor 'n eenvoudige maar kragtige Bybelleesmetode wat jou gaan help om baie meer uit jou Bybelleestyd te kry. Of jy nou 'n beginner is of al lank die Bybel lees, hierdie metode kan jou verhouding met die Here versterk. Die metode. Daar's baie maniere wat 'n mens kan gebruik om die Bybel te lees, maar vir hierdie metode gaan jy vir 'n paar weke of selfs maande deur dieselfde boek of brief lees. Die idee is om die hele boek of brief oor en oor te lees, sodat jy 'n duidelike prentjie kry van wat daarin aangaan. Kom ons sê jy kies 'n kort boek soos Filippense. Jy begin deur dit vir 'n paar dae elke dag van voor tot agter te lees. Moenie te veel stres oor detail nie. Fokus net daarop om die geheelbeeld te sien. Nadat jy die boek of brief 'n paar dae van voor tot agter deurgelees het, is dit tyd vir die volgende stap. Nou begin jy weer van voor af lees, maar hierdie keer hou jy op wanneer iets vir jou uitstaan. 'n Woord, 'n frase of 'n vers wat jou hart raak. Dis 'n goeie tyd om 'n notaboek of joernaal byderhand te hê, sodat jy kan neerskryf wat jy leer. Ek skryf gewoonlik die vers of verse wat uitstaan of waarin die woord of frase wat uitstaan voorkom in my joernaal neer. Ek skryf ook enige iets wat ek raak sien omtrent dit wat uitstaan neer. Soms herinner die Here my aan 'n ander vers wat verband hou met dit wat uitstaan. Ek gaan lees dan daardie vers in konteks en kyk of daar iets is wat ek nou leer wat my help om die gedagte waarmee ek besig is beter te verstaan. En alles wat ek leer, skryf ek neer. Ek gaan maak ook soms 'n draai op 'n webblad soos Blue Letter Bible as ek meer wil weet oor die oorspronklike betekenis van 'n woord in Hebreëus of Grieks. 'n Mens kry nogal baie insig in 'n gedeelte as jy dit doen. Daar is 'n skakel na die Blue Letter Bible in die beskrywingsblok hieronder. Ek hou gewoonlik aan om goed wat ek raak sien of insig wat ek kry oor die gedeelte neer te skryf, tot ek voel daar is niks meer om te skryf nie. Op die manier het die Here my al baie oor die Bybel geleer. Hoe die Here hierdie metode gebruik. Wanneer jy hierdie metode gereeld gebruik, sal jy sien hoe die Here jou deur sy woord begin leer. Soms sal jy 'n hele paar verse lees voor iets uitstaan. Ander kere stop jy dalk sommer by die eerste sin, omdat die Heilige Gees jou aandag op iets spesifiek vestig. Onthou, ons lees nie net die Bybel om meer kennis te hê nie. Ons lees dit sodat die Here dit kan gebruik om ons te verander. Hy gebruik sy woord om, onder andere, ons denke te vernuwe, ons waarhede te leer, ons geloof te versterk en ons te help om in hom te groei. Daarom wil ek jou aanmoedig om hierdie manier van Bybellees te probeer. Begin met 'n kort boek en lees dit oor en oor. Skryf neer wat vir jou uitstaan en dink daaroor na. God se woord is lewendig en kragtig. Hy sal dit gebruik om jou nader aan hom te trek. As hierdie idee vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer wenke en boodskappe. Baie seën vir jou en geniet jou reis deur die woord van die Here.